Die SAFEX verhandelingsplatform is in 1996 gestig om verskeie rolspelers die geleentheid te bied om hulself teen prysvolatiliteit te verskans of te beskerm. Faktore wat gewaspryse beïnvloed, sluit onder meer plaaslike en internasionale aanplantings, opbrengste per hektaar wat voorraadvlakke bepaal, plaaslike en internasionale weerstoestande, internasionale pryse, asook wêreldwye ekonomiese toestande in. Vir menige mense is die gedagte om by die SAFEX verhandelingsplatform betrokke te raak intimiderend en vol onsekerheid. Dit is juis om hierdie rede dat OVK en Bosveld Graan die werking van die SAFEX verhandelingsplatform op 'n eenvoudige en toeganklike wyse aan die jeug wil bekendstel. BVG Commodities is een van Suid-Afrika se voorste onafhanklike graanmakelaars en spesialiseer in die bemarking van graan deur middel van die SAFEX termynmark. OVK se betrokkenheid by SAFEX vorm deel van die diens wat ons aan produsente lewer as deel van hulle graanbemarkingsstrategie. OVK dra produsente se SAFEX posisies namens hulle sodat hulle hulself teen ongunstige prysbewegings kan verskans. Deur middel van 'n unieke kompetisie word leerders aan verskillende fasette van prysverskansing blootgestel en kry hulle praktiese insig in hoe die mark werk. In hierdie unieke kompetisie bestuur elke deelnemer 'n virtuele graanboerdery waar mielies en sojabone verbou word. Soos 'n regte produsent moet deelnemers die beste bemarkingsbesluite neem deur gebruik te maak van instrumente soos SAFEX termynkontrakte. OVK en BVG sal die leerders ondersteun met 'n opleidingsvideo, 'n inligtingsgids en toegang tot 'n afsonderlike SAFEX portaal wat spesiaal vir die kompetisie ontwikkel is. 'n Eenvormige graanbemarkingsscenario sal vir al die deelnemers geskep word. Almal sal dieselfde hoeveelheid opbrengste op mielies en sojabone gegee word. Deelnemers sal daarna tipiese bemarkings- en verskansingsstrategie gebruik om hulle posisies teen prysrisiko te verskans. Die kompetisie, wat tot graad 11 leerders beperk is, begin op 14 Oktober 2026 en volg die somergraanseisoen totdat die laaste kontrak vir Julie 2027 verhandel is. Die wenner word in Augustus 2027 aangekondig en sal die deelnemer wees wat die hoogste gemiddelde prys vir sy of haar virtuele oes behaal het. Benewens waardevolle praktiese ervaring in die graanbemarking en risikobestuur, is daar ook meer as R40 000 se prysgeld op die spel vir die drie topleerders en hul skole. Daarbey ontvang elke deelnemer 'n geskenkpak. Tydens die loodsprojek sal 40 skole genader word. Elke skool sal 'n inligtingsgids en video ontvang wat die werking en reëls van die kompetisie asook die verskillende verskansinginstrumente verduidelik. Deurlopende ondersteuning sal ook gedurende die kompetisie aan deelnemers gebied word. Registrasie open gedurende die derde kwartaal van 2026 en sluit aan die einde van Augustus. Maak seker dat jou graad 11 leerders in jou skool vir die OVK BVG SAFEX kompetisie inskryf, sodat hulle die geleentheid kry om hierdie wêreld van graanbemarking te ontdek, waar slim besluite vandag môre se sukses bepaal. Kyk uit vir ons ander kort video's wat jy saam met hierdie ontvang het, wat die kompetisie en verskansings verder verduidelik.